Chrissy gaan deur die moeilikste tyd van haar lewe, want haar beste vriendin pleeg selfmoord en sy weet nie hoe om dit hanteer nie, want sy het baie skuldgevoelens, want sy voel dit is haar skuld, omdat sy Johanneke die afgelope tyd heeltyd weggestoot het en nie besef het sy gaan deur sulke moeilike tyd en is so depressief nie. So ja, ek dink sy sukkel om dit te verwerk, omdat sy voel sy was die dag vir haar vriendin nie, en sy weet nie hoe om dit te hanteer nie, so sy stoot ander mense ook eintlik weg van haar af, soos haar male wat haar probeer troos, en dan begin sy half ander maniere vind om oor haar seer te kom, soos sy rebelleer 'n bietjie, en ja, ek weet nie of dit noodwendig die regte, dit is glad nie die regte manier om dit te hanteer nie, maar Chrissy weet nie wat om te doen nie, want sy was nog nie in so 'n situasie nie. Mens sien nie regtig dat jou beste vriendin byvoorbeeld erg lei aan depressie nie, omdat hulle dit probeer wegsteek en sterk probeer wees heeltyd, en jy steek dit self ook weg, en dit is moeilik, want mens moet maar uitkyk vir die gevaartekens om dit te kan raak sien en ander mense te kan help, want hulle het noodwendig nie 'n support system nie, en dan moet jy ook daar wees vir hulle, want hulle weet ook nie wat om te doen nie, en ek dink dis hoekom baie jong mense selfmoord pleeg, want hulle voel alleen en asof hulle nie iemand het om op terug te val nie. So ek dink mens moet maar net uitkyk daarna. Ek dink om daar te wees vir iemand is die belangrikste, want ek dink omdat ons ook ons eie issues het en alles, dan fokus jy so op jouself dat jy nie sien hoe iemand anders swaar kry nie. Al is die tekens dalk daar, maar jy dink, ag, dis oké, daar's iemand anders vir daai persoon, maar dit is nie noodwendig so nie. Daai persoon kan baie alleen wees en dan moet jy daar wees. Van my kant af, raad vir jong mense is, moenie rebelleer of ander maniere vind soos Chrissy om jou seer te probeer soos heel maak nie, want dit is nie die regte manier nie, en dit maak jou op die ou end net meer seer as wat dit jou gesond maak. So vertrou op jou familie en vriende en steun op mense om jou te help, want jy kan nie noodwendig alleen nie deurkom nie, dit gaan nie help nie.